So, het jy al ooit regtig gedink oor die wegraping? Vandag duik ons in 'n baie spesifieke en nogal fascinerende interpretasie van die eindtyd. Dit kom direk uit 'n preek wat die boek van Openbaring fynkam. So, maak jouself gereed, want ons gaan regtig diep in op al die besonderhede. Reg, kom ons begin op 'n plek waar jy dit dalk nie verwag nie. Hierdie aanhaling, geïnspireer deur die wetenskaplike Stephen Hawking, klink dalk soos iets uit 'n wetenskapsfiksiefliek, né? Maar dit skep eintlik die perfekte agtergrond. Die idee is eenvoudig: om te oorleef, moet die mensdom uiteindelik die aarde agterlaat. Hou daai gedagte, want dit is presies die basis van die teologiese konsep wat ons vandag gaan oopbreek. En hier is dit, die kern van vandag se verduideliking, Gongjong-Hyukyo. Dis die oorspronklike Koreaanse term, maar vir ons is dit die wegraping in die lug. Volgens hierdie siening is dit daardie oomblik wanneer gelowiges letterlik van die aarde af opgelig word, weggevat van die totale verwoesting wat kom, om hulle verlosser in die lig te ontmoet. Maar hoekom? Hoekom so 'n dramatiese gebeurtenis? Hoekom is dit nodig om sommer 'n hele planeet te verlaat? Wel, hierdie interpretasie skets 'n prentjie van 'n finale apokaliptiese scenario wat eenvoudig geen ander uitweg laat nie. Kyk, die omvang van die vernietiging wat hier beskryf word is totaal. Die bron praat van 'n groot aardbewing wat so kragtig is dat dit berge platvee en eilande onder die see laat verdwyn. Die elemente self, sê dit, smelt met intense hitte. In so 'n scenario is daar dooreenvoudig geen plek op die oppervlak vir lewe om te oorleef nie. So, ontsnapping is nie regtig 'n keuse nie, né? Dis die enigste manier. Goed, so dit bring ons by die groot hoekom. Wat is die doel van dit alles? Die preek identifiseer 3 baie spesifieke teologiese redes vir die wegraping. Dis nie sommer net 'n lokrake gebeurtenis nie. Dis 'n fyn beplande stap in 'n groter goddelike plan. Die doel is eintlik drieledig. Nommer 1, dis 'n reddingsoperasie om gelowiges te beskerm teenoor die finale verterende oordeel. Nommer 2, dis 'n unieke soort verwelkoming. In plaas daarvan dat Christus na 'n verwoeste aarde kom, gaan sy volgelinge hom in die lig tegemoet. En laastens, dink daaraan soos 'n kosmiese reset-knoppie. Dit maak die aarde heeltemal skoon om plek te maak vir iets splinternuut. Nou, die tydsberekening van hierdie hele ding is blykbaar super spesifiek. Dit gebeur nie net enige tyd nie, maar is perfek ingepas tussen 'n reeks ander katastrofiese finale oordeele. Kom ons kyk gou hoe daai tydlyn lyk. Okay, so kyk mooi hier. Die wegraping is nie aan die begin of die heel einde nie. Nee, dit gebeur op hierdie kritiese oomblik, na die duisternis van die 5de skaal en die groot slag van Armageddon, maar net voor daai 7de skaal die planeet heeltemal van die kaart afvee. Dis letterlik 'n laaste sekonde redding van totale uitwissing. Dit los ons natuurlik met 2 groot vrae, reg? Eerstens, wie presies word weggeraap? En tweedens, waarheen gaan hulle? Kom ons beweeg aan en kyk wat die bronmateriaal hieroor sê. So, wie maak die lys? Wel, die bron wys 3 spesifieke groepe uit. Diegene wat die merk van die dier tydens die verdrukking weerstaan het, Joodse mense wat op daardie oomblik vir Christus as die Messias erken, en dan almal anders wie se name in die boek van die lewe opgeteken is. Kortom, die enigste mense wat agterbly, is die wat met die anti-Christus stelsel saamgewerk het. En die bestemming? Wel, dis nogals interessant. Hulle gaan nie dadelik na die finale hemel nie. Nee, hulle word geneem na 'n spesiaal voorbereide plek in die uitspansel, wat beskryf word as 'n see van glas. Jy kan daaraan dink soos 'n soort tydelike goddelike wagkamer, 'n veilige hawe van waar hulle kan dophou wat hieronder gebeur. En hoe lank wag hulle in hierdie veilige hawe? Wel, die antwoord is ongelooflik presies. Volgens hierdie interpretasie, wat gebaseer is op berekeninge uit die boek Daniël, is die tydperk presies 75 dae. Dis nie lank nie, maar dit is 'n uiters betekenisvolle wagtydperk. So, daai 75 dae word in 2 dele opgebreek. Gedurende die eerste 30 dae, dis wanneer die 7de skaal van oordeel uitgestort word en die ou aarde finaal vernietig word. En dan volg die volgende 45 dae. In daardie tyd word 'n splinternuwe aarde geskep en die heeltyd kyk die geredde mense van bo af toe. En wat doen hulle intussen? Hulle sit nie net en duime draai nie, glad nie. Die bron sê hulle is voltyds besig met aanbidding. Hulle sing die lied van Moses, dis 'n lied van verlossing van oordeel, en die lied van die lam wat Christus se reddingswerk vier. Dis 'n oomblik van pure, diepe dankbaarheid. Reg, so dit bring ons by die laaste hoofstuk van hierdie storie. Wat gebeur na daai 75 dae verby is? Wat is die eindresultaat van al hierdie kosmiese drama en wat is die nuwe begin? Nadat daai 75 dae verby is, breek die groot oomblik aan.
Die gelowiges gaan nie terug na die ou, verwoeste wêreld nie. Nee, hulle daal saam met Christus af na hierdie splinternuwe aarde wat vir hulle geskep is, om 'n hele nuwe era in te lei, die 1000-jarige vrederyk. En die kontras, wow, dit kan nie groter wees nie. Die ou, vervloekte aarde, onderhewig aan verval en oordeel, is heeltemal weg. In sy plek, 'n wêreld van seën. 'n Herstelde paradys waar, volgens die bron, mense vir volle 1000 jaar in vrede en voorspoed leef. Dis die uiteindelike doel van die hele proses van oordeel, redding en totale vernuwing. En so, om alles saam te vat, los hierdie baie gedetailleerde blik op een spesifieke eindtydsiening ons met 'n dieper vraag. Maak nie saak wat jy persoonlik glo nie. Hoe dink jy vorm sulke kragtige, gedetailleerde visioene van die toekoms die manier waarop mense vandag leef, dink en optree? Dis definitief iets om oor te wonder.